Amen, prys die naam van die Here. Ek groet vanaand, halleluja, al die pastore van Caledon. Prys die naam van die Here. Ek dank die Here weer eens vir die geleentheid wat ek vanaand het. Prys die naam van die Here om die woord van die Here vanaand te bedien. Prys die naam van die Here. Ek wil vanaand gaan ek bedien, prys sy wonderlike naam. Uit Jakobus hoofstuk 1, prys die naam van die Here. Vanaf vers 12, prys die naam van die Here. Maar voor ek gaan lees, wil ek net intree in gebed. Vader, in die naam van Jesus van Nazareth, Here, sê ek baie dankie, liewe Here, vir u krag, u genade, liefde en vrede. Here, my God, die woord is vanaand geopen, die woord. Here, my God en Vader, gaan ons, dis die woord van die Here wat ons gaan oordeel in die laaste dag. Ek vra in die naam van Jesus, Here, dat u nou leiding sal neem en dat u, Here God, deur die woord sal spreek, Here, tot elkeen wat luister vanaand. Ek bid het in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en ek sê vir die Here vanaand, baie dankie, in Jesus naam. Amen. Nou prys die naam van die Here, Jakobus 1 vers 12, hy sê, salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Laat niemand as hy in versoeking kom, sê ek word deur God versoek nie, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en gelok word. Prys die naam van die Here. Nou vanaand prys die naam van die Here wil ek met u deel, prys die Here oor die versoeking, prys die naam van die Here. En nou wanneer ons kyk na die woord van die Here, dan gewaar ek, prys die Here, in Genesis, prys die Here, sê die woord van God, halleluja, prys die Here, het die slang na Eva gekom, en vir haar gesê, is dit ook so, dat God gesê het, dat prys die Here, as julle van die vrugte eet, sal julle sekerlik sterwe. En wanneer ek kyk na hierdie gedeelte, dan gewaar ek, dat die duivel is so slinks, prys die naam van die Here, dit lyk dat God het met hom ook gepraat, prys die naam van die Here, maar vanaand prys die naam van die Here, sê die woord van God, salig is die man, halleluja, wat versoeking verdra, prys die Here. Ek wil nie vanaand sê, prys die Here, daar gaan versoeking op die pad kom, daar gaan versoeking op die weg kom, prys die naam van die Here, halleluja, prys sy wonderlike naam. Nou prys die naam van die Here, wat is versoeking, prys die naam van die Here, halleluja. Nou vir wanneer die versoeking kom, dan is dit nie sonde nie, prys die naam van die Here, halleluja, maar die versoeking, prys die naam van die Here, dit is die uitnodiging vir sonde, prys die naam van die Here, dit is die stap net voor sonde, prys die naam van die Here, wanneer die versoeking kom, prys die naam van die Here, halleluja, maar ek wil u vanaand deur die genade van God, prys die Here, dat die duivel het Jesus een versoek, prys die Here, terwyl hy in die woestyn was, halleluja, en hy sê vir die Here, as hy die Seun van God is, sê vir die klippe, dat hulle brood moet word, maar Jesus antwoord hom, en sê vir hom, die mens sal hy alleen, halleluja, van brood lewe nie, maar van elke woord, wat uit die mond van God uitgaan, prys die naam van die Here, en terwyl ons in die wereld is, prys die Here, gaan die versoeking, gaan altyd daar wees, halleluja, die versoeker, as die duivel vir Jesus versoek het, wat van my en u, prys die naam van die Here, maar ek wil u vanaand sê, prys sy wonderlike naam, wanneer die versoeking kom, prys die Here, dan staan u voor 'n keuse, dan moet u die keuse maak, u moet die besluit maak, prys die Here, gaan u toegee aan die versoeking, prys die naam van die Here, wanneer die versoeking kom, u keuse, u besluit wat u maak, prys die naam van die Here, dit kan vir u 'n voordeel in die toekoms hê, of dit kan vir u 'n nadeel hê, prys die naam van die Here, en daarom wil ek u vanaand bemoedig, deur God se genade, om die regte keuse te maak, om die regte besluit te maak, wanneer u voor versoeking kom, prys die naam van die Here, dat die Bybel sê, as jy die toets, prys die naam van die Here, halleluja, prys
sy wonderlike naam. So daar gaan 'n toets kom, versoeking is ook 'n toets, prys die naam van die Here, halleluja. Van die Bybel sê prys die Here dat die volk van Israel, halleluja, prys die Here was tussen die Amorite en die Amalekiete, prys die Here. God het hulle daar geplaas om hulle op die proef te stel of hulle hierdie gode van hierdie nasies gaan dien, prys die naam van die Here. Nou ek wil die vanaand sê, prys die Here, al liewe luisteraar, prys die naam van die Here. Versoeking gaan op die weg kom, dit gaan op die pad kom, prys die naam van die Here. Want wanneer ons kyk in die wêreld waarin ons lewe, prys die naam van die Here, versoeking gaan kom op verskillende maniere, op verskillende wyse, prys die Here, gaan versoeking na u toe kom, prys die naam van die Here, halleluja. En wanneer ek kyk, halleluja, prys die Here, sê dank aan die tyd wat ek dien, dan gewaar ek dat die versoeking, prys die Here, dat die duiwel is geneig, prys die naam van die Here, om die jong mense te versoek, prys die naam van die Here. Maar my bemoediging vanaand is, wanneer die versoeking kom, is dit nie sonde nie, maar wanneer jy toegee aan hierdie versoeking, prys die naam van die Here, dan sondig jy voor die aangesig van die Here, halleluja. Maar ek wil die vanaand bemoedig deur God se genade, prys die naam van die Here. Versoeking is die prys die naam van die Here. Nou, hoe word u versoek, prys die Here? Die Bybel sê, prys die naam van die Here, dat elkeen word versoek, halleluja, prys die Here, as hy deur sy eie begeerlikheid weggelok word, prys die naam van die Here. Nou wanneer die versoeking kom, prys sy wonderlike naam, of op watter vorm, of op watter geval hy kom, prys die naam van die Here, en hy staan voor u, prys die Here, dan kom hierdie begeerte in jou hart op, prys die naam van die Here. En as jy toegee aan daardie begeerte wat in jou hart opkom, prys die naam van die Here, dan sondig jy, prys die naam van die Here, halleluja. So jy kan verhoed hierdie versoeking, prys die naam van die Here. Ek wil jong mense bemoedig, prys die naam van die Here. Wanneer die versoeking kom, prys die Here, om die regte keuse te maak, om die regte besluite te maak, prys die Here, want hierdie versoeking, wanneer jy toegee, kan dit jou toekoms benadeel, prys die naam van die Here, halleluja. Glorie vir Jesus, halleluja. God is goed, prys die naam van die Here, halleluja. Nou hy sê, prys die naam van die Here, hy sê, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en gelok word, prys die naam van die Here. En ek wil mamas en papas vanaand bemoedig, prys die naam van die Here, halleluja, om vast te staan, prys die naam van die Here. Wanneer die versoeking kom, prys die Here. Wanneer ek kyk na jong mense, prys die Here, die duiwel is slim, prys die naam van die Here. As jy dit nie weet nie, wil ek jy vanaand sê dat die duiwel het ook sy agente. Hy het ook, prys die naam van die Here, halleluja, het die duivel, en hy stuur sy agente uit, halleluja, na die kinders van die Here, om hulle te beroof van hulle geestelikheid, om hulle te beroof van hulle godheid, om dit wat God in hulle geplaas het, om hulle daarvan te beroof, prys die naam van die Here, halleluja, en prys sy naam. Ek wil nie vandag bemoedig, mama, papa, halleluja, jy wat die Here dien, prys die naam van die Here, om vast te staan. Die Bybel sê dat ons is nie onbekende met die planne van die duivel nie, prys die naam van die Here, halleluja, prys die Here. God het ons hier in die wereld geplaas, ons is, halleluja, prys die Here, in die wereld, maar nie van die wereld nie. Daarom wil ek jy bemoedig, die Bybel sê, wandel deur die gees, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. En ek wil ons jong mense vanaand bemoedig, halleluja, om deur die gees te wandel, want wanneer jy in die gees is, prys die naam van die Here, halleluja, dan het Satan nie daar die oorhand oor jou nie. En prys die naam van die Here, wil ek bemoedig, wanneer die oortrede en onmiddellik, prys die naam van die Here, op die knie te gaan en te bely en te erken, prys die Here, dat jy het geoortree. En wanneer jy daar die belydenis doen, prys die Here, dan het Satan jou vas op jou nie, prys die naam van die Here.
want baie kere oortree, baie kere praat ek misschien skwaad, en ek belei dit nie, prijs die Here, en dit raak net meer en meer, en later van tyd, dan bou dit een skynsmuur tussen my en tussen God, halleluja, en dis vanavond, halleluja, my bemoediging, prijs die Here, halleluja, om die planne van die vijand, om die planne van die duivel, om het te kan identificeer, om dit te kan ken, prijs die naam van die Here, want die Bijbel sê dat die duivel, hy verander om soos een engel van die lig, prijs die naam van die Here, halleluja. Maar dis vanavond my bemoediging vir jong mense, ek kyk halleluja, ek sien in die tyd wat ek die Here dien, dan waar ek die duivel, hy is al tussen die jong mense, om hulle salving te beroof, om hulle weg te trek van die Here af, halleluja, maar jong mense, ek wil jou bemoedig vanavond, deur Godse genade, prijs die Here, staan vast in die roeping, waar God jou ingeroep het, prijs die naam van die Here, halleluja, God is getrou, God is goed, ek wil jou bemoedig, om die geestelik op te bou, om die woord van God te bestudeer, so dat wanneer die versoeker kom, dat jy kan staan vastig bly in die versoeking, prijs die naam van die Here. Die duivel kom op een manier, halleluja, hy sal vir jou een mooi meisie wees, halleluja, prijs die naam van die Here, want hy weet wat God in jou geplaas het, en dit wat God in jou geplaas het, halleluja, wil hy beroof, en hy sal enige iets op jou weg en op jou pad stuur, om jou salving, prijs die Here wat God jou gegeven het, om dit te beroof, halleluja, ek wil die bemoedig, halleluja, prijs die Here, ek wil ook vandaan, prijs die Here, pastoor, ek wil eeuwigelist, ek wil oudelinge, ek wil apostels, vandaan bemoedig, prijs die naam van die Here, kom ons pas ons jong mense op, kom ons voed ons jong mense, prijs die naam van die Here, kom ons voed hulle geestelik op, zodat hulle sterk kan wees, prijs die naam van die Here, so wanneer die versoeking kan kom, dat hulle stande kan bly, deur die versoeking, prijs die naam van die Here, halleluja. Die Bijbel sê, halleluja, wanneer ons in versoeking kom, kan ons nie sê, ons word deur God versoek nie, want God versoek niemand nie, prijs die naam van die Here, maar dis daar die begeerte wat in ons harte opkom, daar die verkeerdheid, prijs die naam van die Here, halleluja, wat die vijand voor jou plaas, en dan kom daar die begeerte op, om dit te kan doen, prijs die naam van die Here, weer eens, halleluja, wanneer die versoeking kom, is dit nie sonde nie, halleluja, prijs die Here, maar wanneer jy toegee aan hierdie versoeking, prijs die naam van die Here, dis vanavond my bemoediging, halleluja, om die planne van die duivel, halleluja, om het te kan identificeer, prijs die naam van die Here, God is getrou, jong mense, God wil julle gebruik in die akker van die Here, maar identificeer die planne van die vijand, prijs die naam van die Here, sê die duivel, prijs die Here, hy stuur sy agente uit, hy stuur sy spioene uit, na die huis van die Here, halleluja, my kinders van God, halleluja, prijs die Here, in versoeking te bring, maar ek wil u vandag bemoedig, halleluja, bly by die Here, bly standvastig, prijs die Here, halleluja, glorie vir Jesus, prijs die naam van die Here, die Bijbel sê, God sal ons nie toelaat, dat ons boe ons kragte versoek word nie, halleluja, prijs die naam van die Here, ek kyk in die te, halleluja, prijs die Here, dat Kain en Abel, prijs die Here, God sê vir prijs die Here vir Kain, dat prijs die Here die sonde, len loer vir jou daar buiten, maar jy moet daar oorheers, prijs die naam van die Here, en dat is vanavond my bemoediging, prijs die naam van die Here, halleluja, en in die wereld sê die Bijbel gaan ons verdrukking hee, maar hy sê goeie moed, ek het die wereld oorwin, prijs die naam van die Here, ek wil julle vanavond, deur Godse genade, wil ek julle vanavond bemoedig, prijs die naam van die Here, halleluja, glorie vir Jesus,
God is goed, God is getrou. Prys die naam van die Here. God het vir ons mooi dinge instoor, maar ons moet die planne van die duiwel, ons moet dit ken, ons moet dit kan identifiseer. Op watter manier, op watter wyse hy ook al kom na ons toe, moet ons dit kan identifiseer. Prys die naam van die Here. Wanneer ons nie sy planne gaan identifiseer nie, prys die Here. Halleluja, dan gaan ons sondig of ons gaan in die struik van die duiwel. Val, prijs die naam van die Heere, maar God is goed, hy is getrouw en hy is rechtvaardig, prijs die Heere. Ek wil die vanavond bemoeder met die gedachte, prijs die naam van die Heere. Ek wil ook afsluit met die gedachte, prijs sy wonderlijke naam. En ek wil vanavond baie dankie sê, prijs die Heere vir die forum wat vanavond vir my die geleentheid gegeet het. Prijs die Heere waar ek onder die leiding van pastoor Nissan is, prijs die naam van die Heere. God seën u hele, prys die naam van die Here, en mag u die woord van die Here dat het diep in die harte sal indring. Mag u die woord van die Here dat het 'n verandering in die lewe sal bring, prys die naam van die Here. En die Here seën u vanaand, prys sy wonderlike naam. Vader, in die naam van Jesus, Here, sê ek vanaand baie dankie, liewe Here, vir die woord van God weer eens wat vanaand kon uitgegaan het. Here, my gebed is, die Bybel sê, die woord sal die leeg terugkeer nie. En is my gebed, Here, dat die woord, Here, diep in harte sal indring. En Here, mense se lewe, se omstandighede, se situasies, Here, sal verander. En ek sê vir die baie dankie in Jesus heilige naam. Amen.